Onthou het jy jou eerste gitaar gekry? Ja, my pa was baie goed vir my. Hy het my gedwing om op laerskool klavierles te neem. Ek het dit gehaat, elke sekonde daarvan. En het my een keer gestop om, ek mag nie die Saterdag gaan rugby speel het nie, want hy was bang ek maak my vingers seer terwyl ek die Maandag klaviereksamen moet speel. So daar het ek die basics geleer. Die oomblik toe ek onder sy oë uit is, nou moet ek onthou, dis die middel tot laat 60s. Dit was the time, man. Dit was musiek. Dit was die begin van groot dinge. Het ek toe nog maar eers op die klavier ingegaan, want ek het nie 'n gitaar gehad nie, ek het nie geld gehad nie. En toe uiteindelik hier in standaard 9 rond, daar rond, toe koop ek vir my gitaar vir R13. Wat ek dink ek tot vandag toe nog nie sal kan speel nie. So cheap, slegte gitaar was dit. Maar ek het aangehou en ek later aan 'n beter gitaar gekry en toe het ek nou maar begin speel en oefen. En dan wie het jy geluister in daar die 60s, was ek maar die Beatles en die Stones en so aan? Ja, absoluut. Ja, dit twee groot bands gewees daai tyd. Ek onthou ek het spesifiek die soundtrack van die musical Hair gaan koop 'n week voordat hy verban is. So en omdat hy verban is, het ek elke liedjie en elke woord op daai album geken. Maar daar was ook die Mamas en die Papas, die Moody Blues. En toe ek nou later jare was daar Bob Dylan en O'Neil Young en Paul Simon, Simon and Garfunkel, hulle was groot, jy weet.